My boete, ek het een kort vraag vir jou. Sê vir jou bierman, het gaan kort wees. Wie ook al dit met geloof sê, ja. Dan sê, my vraag is, hoe deel jy met die berge in jou leven? Ons het al oor berge gepraat, kyk, ons het al een hele paar keer oor berge gepraat. Maar nou ja, toe het ek nou hele klomp dagwoorde oor berge, skrifte oor berge. En met dit het ek net gevoel, ek wil vanmorgen hierdie vraag vir jou vra. Hoe deel jy met die berge in jou leven? Ek weet julle dit neergeskryf. Kan hom sit hom sommer daar op die voontjie. Julle voontjies maak jy so nie. Hoe deel jy met die berge in jou leven? Ek wil eerst vir jou dan in dit vraag, identificeer jy die berge in jou leven? Kan jy dit identificeer? En vir watte rede is die berg daar? Daar is een berg voor jou, waar die Satan uit die hel uit vir jou daar gesit het. En daar is een berg voor jou, wat God daar geplaas het. Daar is een berg waar God geloof het in jou oor, wat jy gaan doen met die berg. Daar is een berg waar God een verwachting het, en hy is opgewonde oor jou, oor wat gaan gebeur. Waar hy op daardie berg is, en hy vir jou wag op daardie berg. Daar is een berg waar hy jou gaan aanspoor om te sê, gebruik jou gesag dat die berg gewerp word in die see. Maar my vraag is, my broer, my sis, as jy gaan staan voor een berg, maar jy weet nie hoe om die berge in jou leven te identificeer nie, en jy sit in een situasie, maar al wat God wil hê is, jy moet op die berg klim na hom toe, en jy gaan een mandaat ontvang vir deurbraak op deurbraak op deurbraak. Maar jy staan voor die berg en bid dat die berg gewerp word in die see, in die naam van Jesus, en jy bid en glo dat die spoeg spat, en het werk nie. Want jy is nie veronderstel om die berg in die see te werp nie. Jy is nie veronderstel soos wat Zacharia sê, Zacharia 4 vers 7 sê, wie is jy oor berg voor, sê die Babel, sal jy gelijk te word, dat jy die berg moet aanspreek en sê, jy sal gelijk te word voor my in die naam van Jesus. Maar intussen is God met een verwachting daar boe op die berg. En hy sal vir jou die genade en die vermoe gee om hom die paadjie te vind tot precies hoe jy daar boe sal kom op die berg, waar hy vir jou wag. So kan ons baie keer ons leven, as jy mooi word vir confused, deur mekaar maak, kan ons die lewe kompleks maak, kan ons verhouding met God, ons geloof, ons gebedstyd, ons tyd met hom, kan het kompleks word, want ek probeer in geloof staan, maar intussen is jy nie veronderstel om in geloof te staan, om die berg weg te werp nie, want intussen is het net nodig dat jy kom na jou God, net rustig, kom na jou God, in sy teenwoordigheid, bo op die berg. Die vraag is, hoe identificeer jy daar die berge in jou leven? Waterberg is Waterberg. Dis die groot vraag. Jy het neergeskryf. Daar is een berg, my boet, my sis, waar jy alles moet neersit, waar jy alles moet neersit voor God. Daar is een berg waar jy jou seun moet offer. Maar op daar die berg sal jy hoor, God wat sê, stop, nou weet ek dat jy my lief het, nou weet ek die passie wat suiwer is in jou hart, waar God jou passie wil suiwer maak, waar God jou liefde suiwer wil maak, dit was nie net God wat hom getoets het nie, maar het was een kwaliteit wat hy kon daar neersit, Abraham, maar as jy op die verkeerde berg vat en jy wil jou seun daar offer, jou visie, die wat na by jou is, kan jy gaan, en jy kan op een berg gaan, en jy kan hulle vernietig, en nie offer nie. Toe hy bereid was om Isaac te offer, toe is dit aanbidding. Het Abraham dit nie genoem aanbidding, ons gaan op die berg om te aanbid. Ons gaan op die berg om te aanbid. En in daardie proces, dit beteken ek offer my seun. Maar gaan ek op die berg om te aanbid, en ek is op die berg waar Satan saam met my is,
En Satan sê, aanbid, ek geef jou al die, aanbid my net. En die stem op die berg, wat praat van aanbidding is, is Satan homself. Aanbid my net. Kijk al die goed, wat God jou beloof het. Kijk al die goed. Staan op die beloftes, dit gaan gebeur, dit gaan. Jy moet het net spreek, jy moet het net dit, jy moet net dit, jy moet net dit. En op die berg sien jy die visie, jy vat die visie, jy vat die beloftes en jy spreek die beloftes. Maar die een wat saam met jou praat, is die duivel op die berg. Dit is nie die berg van aanbidding, waar ek veronderstel is om te hoor God wat sê, stop, nou weet ek dat jy my lief het. Of vir God wat homself aan Moses openbaar, gezicht van aangezicht tot aangezicht nie. Dit is nie die berg waar jy staan en soos wat Habakuk sê, hy laat my staan op my hoogtes, nogtans sal ek jubel en juig in die God van my heil. Ek sal jubel oor my God, ek sal juig. Hallo. Moom, ek kan op die berg staan en op die berg staan ek met 'n belaglike issue met iemand. Ek dink iemand het my te nagekom, ek dink iemand was lelik met my, en ek sal nie saam met God op die berg staan nie. Ek en my issue staan op die berg. Wie gaan so iets sê? Niemand. Maar, dis wat gaan gebeur. Ek sal op die berg staan met my issue. Want dis vir wat ek tyd het en plek het. En van daardie plek staan ek in my issue en kyk na die wereld, en dis die perspektief wat ek oor die wereld het. Of ek en die duivel staan daar, en op hierdie berg, waar een plek van perspektief is, kom die Satan en hy sê vir Jesus, kyk die perspektief, kyk hier is dit wat God jou beloof het. Kom ek wys jou die perspektief van al Godse beloftes vir jou. Op daardie plek van perspektief, is dit waar jy dit toe taal kan mis en afgaan in daardie vallei in vir jou verderf. Of afgaan in die vallei met een mandaat vir oorwinning. Afgaan in die vallei vir oorwinning en een mandaat en een lewe saam met God. Of afgaan met al hierdie beloftes wat die Satan Jesus aan herinner het. Op die berg staan die duivel en geef jou die skriffies. Hallo. Hy het op die berg gestaan en vir Jesus skrif gegee. Is julle met my? En dan kan hy afgaan. En dan, en saam met die vijand kan hy daar gaan. Wat gaan hy reg kry? Ek staan op die beloftes, ek staan op die skriffies. Wat wie vir jou gegee het op die berg. Wat maak jy met die berg? Wat voor jou is, wat langs jou is? Dit is my vraag. Jy kan daar nie neerskryf, skryf die ding van Moses, Exodus 20, vers 18 tot 20. Maar voordat ons dit gaan lees, my vraag is, by die berg Sinai, sien ons een man Moses, en hy het 'n getuienis oor die berg. En by dieselfde berg het die Israeliete ook 'n getuienis. Hier kom Moses en sy getuienis van die berg is God se fantastiese teenwoordigheid. Moses se getuienis van die berg is ek het hom van aangesig tot aangesig gesien. Hy het met my gepraat soos met 'n vriend. Dis sy getuienis. Sy getuienis is, ek het God se skoonheid, sy heerlikheid gesien. Sy getuienis is, ek het intercessie gedoen voor God. En die volk voor God gebring, en hy het hulle vergewe. Sy getuienis is, ek was op hierdie berg, en God wou die volk vermoor. Ek dink die woord was uitwis. Uitwis. En ek het met God onderhandel. En nie net intercessie nie, maar toe God sê, hier is die visie, ek maak jou een nasie, toe het ek vir die Here gesê, nee dankie, as jy nie saam gaan, nie gaan ons nie. Ek het onderhandelinge, selfs met God gehad, met alle respek. Dis sy getuienis, van die berg,
van daar die berg Sinai. Kom ons lees die volkse getuienis. Vers 18, en toe die hele volk die donnersla, die blitse, die geluid van die besuin, die geluid in die rokende berg bemerk, en die volk het gesien, gebewe en op een afstand bly staan. En hulle het vir Moses gesê, spreek u met ons, dat ons kan luister, maar laat God nie met ons spreek nie. Laat God nie met ons praat nie. Laat God nie met ons praat nie, anders gaan ons sterf. Ja, alles wat nie van God af is nie, laat het sterf, want God met jou praat. God, praat in my leven en alles wat nie van u af is nie, laat het sterf, asseblief. Praat in my leven en Here, praat in my emoties en praat in my gesindhede en praat in die moedeloosheid in, dat die moedeloosheid sterf. Praat in die negativiteit in, geef my die woord dat die negativiteit sal sterf. Die eie opinie, die godsdienstigheid, die issue kies, laat het sterf. Dis my vlees, maar jy, die ware jy, die kwaliteit jy, die volkome jy wat in jou gees fantastisch, mooi, skoon, wederbaar is, waar die volheid van die Godheid in jou gees woon, waar 2 Korintiërs 5 sê, alles het niet geword. Jy is een nieuwe skepsel, waar alles in jou gees is mooi, is niet. Kan ook niet volwassen wees nie. Want jy moet jou gees voed met die woord, dat jy kan groot word, zodat jy volwassen kan worden in die Here. Jou siel kan een klomp gemors sê. Daar moet ons uitsorteer. Werk uit julle verlossing met vrees en bewing. Nee? Werk dit uit. Werk dit waar uit. Dit is hier binnen. Verlossing is daar binnen in my gees. Maar werk dit uit dat het uitgerol word in jou emoties. Uitgerol word in jou siel. Uitgerol word in jou levensstijl. In jou gewoontes. En al goed. Werk dit uit. Met vrees en bewing. Wat is dit? Met respect en ontzag vir God. Dat as God sê so is dit, dan is het zo. So. Hulle het een vrees en een bewing gehad, maar die vrees van die Here was niet op hulle nie. Want die vrees van die Here sal beteken, ek murmureer nie in die woestijn nie. Ek murmureer nie in die woestijn nie. Dan gaan jy die land Kanaan in. Maar toe ek nie God vrees met respect nie, toe respecteer ek die reis meer, as wat ek God respecteer. Hallo? Jy sal jou omstandighede automatisch net meer respecteer, as jy leer hoe om God nie te respecteer. Wat beteken dit? Jy kan dink wat jy wil, jy kan voel wat jy wil, jy kan, en ons sê nie, ek sal dink wat ek wil nie. Niemand maak so nie. Maar het is net die grootste focus in jou leven. Dat jy die reg om hierdie goeikies maar te entertain, nie. Ja. Hoekom? God wil jou nie straf in die woestijn nie. Hallo? Hy wil ons een bykie uitsoort, en Godse plan is nie 40 jaar nie. Dit is onplan, as ons nie respect vir hom kan heen nie. Maar die grootste ding, as ek respect het vir hom, dan beteken het, wat ook al hy sê, dit doen jy. En vir 40 jaar, is het die ouders wat vir die kinders dit leer. Met ons foute en ons gemoun en gegroun, hier loop ons rond vir 40 jaar, totdat jou pa en jou ma, jou opa en jou oma, jou tannie en jou oom, allemaal oorlede is. En die dag van jou tannie en jou oom, en jou opa en jou oma en ek en jou ma oorlede is, daai dag gaan julle die land in besit neem. Dis die waarheid, dis wat hulle vir hulle kinders moet sê. Hoe so, papa? Hoe so, mama? Ons het gemurmureer. Ons het issues gehad. Ons wou nie luister nie. Ons het met Moses getwis. Ons het na hierdie goed gekyk. My kind, asseblief, leer uit ons foute. Moenie dieselfde ding doen nie. Vrees God. Beteken respect. Hê respect vir God. Hê respect vir wat die leiers gaan sê. Daai Josua, daai Caleb, wat gesê het, ons moet gaan vir Godse beloftes. Weet jy? Ons moes vir hulle geluister het, maar ons het vir die ander 10 geluister, wat gepraat het oor die omstandighede, en die grootheid van die intimidasie, en die feite op die tafel gesit het, oor hoekom dit nie kan werk nie. Plaas het ons vir Josua en Caleb geglo, wat gesê het, man, die reise is ons kos, ons het gedink, hulle was belaglik.
My kind, leer uit my foute uit. Hê respek vir God, vrees hom en doen wat hy sê, al lyk dit hoe belaglik. En vir 40 jaar het die ouers dit vir hulle kinders gesê. Hallo? En daai generasie het ingegaan. Wat so die goud ontvang het, om te leer uit die foute van hulle ouers. Maar as hulle hulle ouers so geoordeel het, kan nie die land in besit neem nie, want eer jou pa en jou ma, en jy sal die land beerwe. So in die midde van verstaan hoe foute het die vorige generasie gemaakt, as hulle daai generasie geoordeel het, ek sal nie so maak soos wat hulle gemaakt het nie. Jy is in die vloek, jy is met die vloek belaai, jy sal sterf in die woestyn. Maar hulle die kapasiteit deur God ontvang, om te kan sê, ek eer my pa en my ma, ek het respect vir hulle, ten spuite van hulle foute, want ek leer ook uit hulle foute uit. Wanneer jy jou pa en jou ma kan eer, ten spuite van hulle foute, dan leer jy uit hulle foute. Wanneer jy jou vinger wys na hulle foute, en sê, jy sal nie so wees nie, sit jy jouself in hoogmoed met 'n vloek dat jy moet val. Amen. Eer en sê, ek het die genade nodig, Here. Ek het die genade nodig. As dit nie vir die genade is nie, gaan ek 20 keer meer foute maak as my pa en my ma. Klaar. Is ons nog met mekaar? My moed, my sis, kyk na dieselfde berg. Die een onthou die mees fantastiese plek van intimiteit. Aangesig tot aangesig, vriend, soos 'n vriend met 'n vriend praat. Heerlikheid van God gesien. Hallo intercessie, geonderhandel met hierdie fantastiese God. En die ander, sien die dondersla, wat is ek het verkeerd? Hoe sê hy die dondersla en die blitse? En die blitse en die rook. Die blitse en die dondersla en die rook en die geluid. Die geluid, nie 'n melodie, die geluid. Soos van trompette van die bassyne, dit is, dit is, ek sal dit nou nie so hard doen, soos wat dit al wees nie. Dit is wat die ander gehoor het, en het gesê, godsdienst, hierdie ding van die woord, dit is rof, ja, wat denk jy ons daar buiten? Dit is dondersla, dat jy moet deel met hierdie goed, dit is die wet, en dit is al die goed wat jy moet, stop in jou lewe en die Here is gereed om en hy is kwaad vir jou. Niemand sê dit nie, maar daar in die gemoed, die oude aan die wereld. Hey man, ek sal dit mos nooit maak nie. Ek is net in die moeilikheid. In elk geval. Dit is al wat hy hoor. Toe antwoord Moses die volk, wees nie bevrees nie, want God het gekom om julle te beproef en dat sy vrees, sy respek, voor julle oë mag wees, sodat julle nie sondig nie. Vrees is uit die hel uit. Ons het nie 'n gees van vreesagtigheid ontvang nie, want 'n gees van vreesagtigheid is demonies, dis 'n demoon, dis 'n duiwel. Maar daar's 'n Godvrees. God se vrees wil hy op julle sit. Dis waar julle in 'n plek van respek, wat God selfs vir jou respek het. Want hy het jou geskaap na sy beeld. Hy het respek vir sy beeld. Hy het respek vir sy gelykenis. God hanteer jou met respek. Laat sy vrees, sy tipe respek op jou mag wees, sodat jy verstaan hoe dat julle in 'n verhouding mekaar met respek sal hanteer, jy en God. Maar weet jy, ons kan met mekaar so omgaan, verhouding hê. Alright, ek kniel eerste uit. Verhouding hê, waar ons nie respek het vir mekaar nie. Mekaar nie met respek hanteer nie. Ok, dit is een ding om te sê, ek voel jy hanteer my nie met respek nie, maar intussen spreek jy my vlees aan. Jy spreek die robbies in my lewe aan. En ek het myself so een gemaak met my robbies. Ek sien dit nie as robbies nie. Dat as jy my tune, dan voel het jy val my aan. Ons moet ook in die gees kan wandel, ne? In die sin, en as iemand vir my sê, want dit was nou kinderagtig, het hy gesê, jy is een kinderagtige mens, en jy is nie op pad saam met God nie, jy gaan nêrens kom nie, jy gaan nêrens kan bereik nie, want jy is net een
kinderachtige mens. Dit is een vloek, ja, dit is nie van God af nie. Dit was kinderachtig, is dit wat jij gedoen het is kinderachtig en God het jou niet geroep om so te wees nie, want jij het die volheid van God wat in jou woont. En omdat jij kind is en dier God geliefd is, daarom is daar discipline. So ek moet perspektief hê. Hallo? Maar as ek kind is en ek weet hy is pa, dit is my vader, dit is my pa, en ek het respect voor hom as my pa, as my vader, dan gaan ek discipline vat. Van wie? Van hom. Ja, maar het is ook zelfs super geestelijk as jy gaan sê net van hom. Dit is super spiritual. Want God het gesê, gaan en maak disciples. Van wie? Hy het vir homself gesê. Nee. Hy het vir mense die job gegee. So daai weep jy moet op jou leven een discipline bring. Want God het so gesê, hy moet jou disipel, hy moet jou in een patroon van leven inbring. Disipel beteken, ons moet, daar moet adjust word, iets goedjies wat moet anders te gebeur. En wie moet het in jou leven doen? Mense. Daar moet mense wees, daar moet leiers wees, daar moet ouens wees wat in jou leven so inspreek, en waar jy, die discipline is, jy wil nog steeds soon toe gaan. En jy word gevat soon toe. As daar nie tye is wat jy voel, ek wil dit doen en mense sê nie soon toe. En al wil jy nie soon toe nie, vat jy jouself en draai jouself soon toe. As jy dit nie so ontvang nie, word jy nie disipel. Want dan is jy klaar net perfect. Disipel, discipline, hoe kom die discipline op die perd? Hoe kom discipline op die ou wat nou gaan oefen? Hy gaan oefen vir die Olympiese Spelen. Hy gaan baie keer, oh, dit is so lekker om vroeg net op te staan en 50 kilo's te gaan hardloop of dit te doen. Dit is net so, hy kom teen dit wat sy lichaam nie wil doen nie en met sy kop gaan hy oor wat sy lichaam van hom sê, ek wil dit nie doen nie, ek is moeg of ek het pijn of ek is ver genoeg. Hallo, maar daai teen daai weerstand en oor daai weerstand kom. En hierdie ou goue medalje. God het vir jou klomp goue medaljes, my hoed, my sis, maar as jy nie discipline wil vat nie, as jy nie 'n coach wil hê in jou lewe nie, jy kan nooit daai goue medaljes kry nie. En dit gaan nie oor wen nie. Maar het gaan oor, God wil nie hê, jy moet in jou eie verloor, in jou hart verloor, opgee in jou emoties, opgee in jou denken, verloor oor jou drome vir die toekomst, verloor met dit wat jy glo en wat jy begeert is voor het, wat jy vir die Here voor hom sit. Is daar een verloor in jou emoties, is daar een opgee in jou, come on. As jy wil ontslaa raak van die verloor en die opgee, gee jouself vir 'n coach om gedisipline te kan ontvang, sodat hy kan vir jou wys daar se potensiaal in jou. Maar moenie as jy wil bler, as jy wil skree, as jy wil moan, as jy wil groan, as jy wil tekere gaan, moenie dan ophou nie. Weet net, jy word nou disipel. Want jippie, daar is 'n woestyn wat voorlê. Ek toch die Heere vat ons uit Egypte uit om in Kanaan in te gaan. Nee, hy het by daai eerste berg gesê, ek het julle uitgebring om julle lief te hê en so dat julle my kan aanbid. Moses het hoeveel keer gesê vir Farao, let my people go so that they will worship me. Laat my volk gaan so dat hulle my kan gaan aanbid. En so in die naam van Jesus, moet jy vir jou vlees en vir die vijand kan sê, los my, dat ek die Here kan gaan aanbid. Hallo, vir daai ding wat in jou leven werk, Leon, Letitia, Jaco, wie ook al, wat ook al, Herman, los daai ding, so dat jy die Here kan gaan aanbid. So dat jy die Here kan gaan aanbid. Amen, is ons met mekaar, want God het gekom om julle te beproef. Daai beproef is nie om te kyk, dan gaan jou hel toe vat nou, morgen is jy hel toe, of maak jy dit? Nee. Beproef, om te kyk, hoe werk die kwaliteit in jou,
As ek kyk na kwaliteit wat in jou werk, hoekom? Want ek wil groter kwaliteit in jou werk. Waar is die vlak van kwaliteit? Wat is suiwer in jou, wat is nie suiwer nie? Hoekom? Sodat jy kan sien waaraan moet daar gewerk word. God beproef jou, is dit omdat God nie weet wat in jou aangaan nie? Hy weet precies wat in jou aangaan. Maar hy wil hê, jy moet dit kan sien. Kom ons kyk na hierdie saak. As jy nou vir iemand sê, kom ons kyk na hierdie saak. Ek gaan jou nou toets. Maar ek weet wat jy gaan doen. As ek nou weet, maar my kind verstaan hierdie goed. Maar dit is nie asof ek confused is nie. Ek weet waar naartoe gaan ons. Maar ons gaan na hierdie saak kyk. Maar ek, want ek wil hê, jy moet die openbaring kry van waar jy is. God wil hê, hulle moet die openbaring kry van waar hulle is. En dan kom Moses met hierdie mandaat van die berg af. Hierdie 10 gebooie, met hierdie mandaat vir die lewe, kom hy van die berg af. En hy kom van die plek, maar ek sien, o, lewe magtig, ek is net 'n gemors, ek sal dit nooit maak nie. Ek sal dit nooit maak nie. Ek sal dit nooit maak nie. Maar as ek toelaat dat God my disipel, dat God my praat nie, God moet nie met my praat nie. God moet nie met my praat nie. Dis dondersla, dis hierdie blitse, dis hierdie geraas, dis hierdie rook en blitse en geraas en dondersla. En hoeveel partykeer kan ons dit in ons emosies en ons omstandighede dalk so ervaar? En dan is dit die einste teenwoordigheid van God. Dit is nie die duiwel nie. Daai dondersla, daai geluid, daai blitse, daai rook, is toe al die pad die Here. Maar omdat ek het in die vlees sien, verstaan ek nie, dat in die midde van daai, is daar die suiwer stem van God, 'n Moses wat van aangesig tot aangesig God ontmoet, en die ontsaglike tyd met God het, wat toe hy uit hierdie plek uitkom, waar al hierdie goed gebeur, het sy gesig so geskyn met die heerlikheid van God. Hallo, Hebreërs praat van, as dit met Moses so was, hoeveel te meer sal dit met ons kan wees, as ons verstaan hoe om in die heerlikheid van God in te gaan. As ons sal verstaan hoe om in die heerlikheid van God in te gaan. Maar die rook in ons lewens, ons verstaan nie hoe om die rook te interpreteer, baie keer. Ons gaan in die toekoms. Die dondersla, die blitse, die geluid, basyne, dis geraas. Al die goed, ek kan so vas kyk teen die goed in my lewe, dat ek nie bereid is om op die berg te klim en te glo. Ek gaan in die teenwoordigheid van God, want die Here het na Moses geroep. Hy het hom op die berg geroep. Hy het die roep van God gehoor, wat hom geroep het op die berg. Hallo. En dan vanuit daardie plek, my moet my sis, kom jy af met 'n mandaat. Kom jy af met 'n mandaat. Van daardie plek van aanbidding, kom Abraham af met 'n mandaat. Hy het sy seun wil offer, die Here het gesê, wow, ek weet dat jy my lief het, nou sal die nasies geseën word, nou gaan die dinge gebeur. En hier kom Abraham af met die mandaat, saam met sy seun, nog steeds lewendig, waar met die woord van wat? Wat sê die woord? God sê, nou gaan die dinge gebeur, nou gaan die nasies geseën word, nou gaan al die beloftes wat ek aan jou beloof het, in vervulling begin gaan. Nou, gaan God se seën oor jou uitgestort word. Met dit gaan Abraham van die plek van aanbidding af, toe hy bereid was om sy alles te gee en sy seun te offer. Is ons nog hier? Asseblief, my broer. Ja, ek dink ek wil dit eintlik sommer net hier los. Al wat ek vir jou wil sê, hierdie mandaat waarmee jy gaan, hierdie beginsels waarmee jy afgaan in die vallei in, maak seker dat jy nie met wat jy sien so frustreerd raak dat jy dit sommer wil neergooi nie.
jy, dat hy fokus so met die frustratie en dis nie, dat hy so frustreerd met wat hy om hom sien, dat hy vergeet wat sy mandaat het in sy hand en hy laat val die mandaat vanuit die frustratie wat hy beleef. Jy kan stap met een mandaat, my broer, my sis, jy kan stap met dit wat God met sy eie hand geskryf het in jou hart. Met die mandaat wat God in, met sy eie hand geskryf het in jou hart. En jy kan haar mandaat weggooi in die lig van frustratie of moedeloosheid of negativiteit of allerhande goeitjies wat jy, jy het daai reg, Moses het daai reg, hy het dit in sy hande gehad. God vertrouw hom met die 10 gebooie. God vertrouw hom met die mandaat. Hallo? God vertrouw jou, jy, wat die boodskap van versoening het, 2 Korintiërs 5. Julle onthou hom ons, dus ek kom julle nie neerskryf. 2 Korintiërs 5, julle die bediening van versoening, wat aan julle toevertrouw is, the message of reconciliation, wat God aan jou toevertrouw. Ek vertrouw jou, Moses. Ek kon het net vir hulle gesê het, maar ek wou dit vir jou sê, en dat jy met daardie mandaat afgaan na hulle toe. God sê vir jou sekere dinge, wat hy nie vir die ander gaan sê daar buiten nie, wat hy wil hê, jy moet met daardie mandaat na hulle toe gaan. Maar op pad sin toe, kan jy soveel goed om jou sien, dat jy met frustratie jou mandaat neergooi. Dat jy in die lig met die frustratie jou goed neergooi. En jy weet nie, wat jy eindelijk gedoen het nie. Jy gaan aan. Kyk maar wat jy rondom die krisis kan maak. Sonder die mandaat in jou hand. Moet nie verloor wat God jou gee nie. Sien die hand wat in jou hart skryf. Sien die mandaat wat God in jou hart skryf, my broer, my sis. Eer die hand van God. Dat hy dit so bonatuurlik eindelijk doen en in jou hart inskryf. Daai fantastiese beginsels wat hy in jou hart inskryf, selfs vandag as jy dit kan vat, en het in jou hart hou, want jy het respect vir God. Jy laat toe dat hy sy type van respect in jou sit, wanneer jy met sy woord omgaan, wanneer jy iets het om te doen wat jy moet doen, jy doen het asof vir die Here, jy doen het omdat jy God respecteer. Jy doen het nie omdat hy baas nice is met jou nie. Hy vloek jou dalk, hy is onregverdig, hy praat van jou achter jou rug. Al die ander goed, maar omdat jy respect het vir God, doen jy jou lewe, en jy leef een lewe, met een God type respect. Met een respect vir jou medemens, met een respect vir jou lewe. Jy moet respect hê vir wat God in jou lewe gesit het. Jy moet respect hê vir die mooi wat in jou gees is. Hallo? Hê respect vir Godse hand wat op jou lewe is, en in jou lewe werk, en deur jou lewe gaan werk na ander. En soos wat ons hierdie goed praat, bekeer ons ons mos, en sê ons het in ons hart, ja Here, ek vat het, ek vat het, ek vat het. Want soos wat ons praat, en jy het kies, so word het deel van jou, ne? Jy hoor nie iets, en denk, ja, ek moet het onthou. Nee, soos wat ons woord praat, die woord is lewe, en soos wat jy daar lewe vat, en jy druk om hier in, moet die dood mos gaan. Nie waar nie? Amen. So dit is hoekom onder die klank van die woord verander ons. Nie oor goeikies wat ek sê nie, maar dit wat woord is, onder die geklank van die woord verander ons harte. Readjust ons. Amen. Ja, so met die mandaat wat hy toe gegaan het, en ek sê, ek en jy, prijs God vir genade, want ons in frustratie partykeer ons mandaat neergooi, kan ons weer op die berg gaan. Here, ek weet, ek is nie veronderstel om dit te gedoen het, want ek het soveel van u beleef al. Ek het soveel u goedheid gesien. Jy het al soveel Godse genade gesien. Jy het al soveel sy vergifnis, sy bloed, sy woord, kostbare tye in sy teenwoordigheid. Jy het soveel kostbare tye met God beleef. Hoe voel jy om weer terug te gaan in daardie plek, en te sê, Here, ek was frustreerd, ek het alles neergegooi, het opgebreek, kan u van vooraf begin, soblief? Alright, net ek, so miskien een huiwerinkie, oor, hoe gaan ek nou vir die Here explain, na alles wat hy vir my gewys het,
naar alles wat hij vir my gegeet, naar hoe hij met mij gepraat heeft als een vriend tot een vriend, hoe hij zijn heerlijkheid, zijn skoonheid aan mij gewys het, hoe ik net het voluit beleef het saam met hom, hoe, hoe gaan ik voor hem sê, Here, ek het, in plaats van dat ik een Israëliet klap, het ik die grootste wonderwerk tablette wat u vir my kon gee, wat ek vir hulle moes gee, dit het ek stikkend gegooi. Sjoe! Maar ons dien een fantastische God met een onsaglike genade. Amen! En op die plek kom je en God gee weer vir jou die mandaat. Hy gee weer hier in nieuw het al afres. En hier kom jy met boldness. Ja, en wie die preek is te kort, sal julle my vergewe. Niemand my vergewe nie, moet ek aangaan. Wil julle kom kyk, hier is die inleiding, en dan is dat 12 punte. Ek is rarig aan die einde van my inleiding. Ok, miskien moet ek julle my maar net vergewe, dat ek hier gaan stop, nee. Ok. Mag ek dan, ek wil ons net vir julle herinner, wie weet wat sy 10 punte nou weer? Want hy ons het gesê, ons is, nie die 10 punte nie, hierdie deel van inleiding, ons is onder die wet, die vloek van die wet, of ons is sonder die wet, in een losbandigheid, of ons is in die wet. Hallo? Ons is vry van om onder die wet te wees, dis die vloek van die letter van die woord maak dood. Maar ons is ook nie in losbandigheid vry, maak wat ons wil nie. Vry van die wet beteken, jy kan maak wat jy wil, jy kan wie ook al aanbid, jy kan wie ook al lief hê, jy kan jou vrou verneek, jy kan, nie, ons is nie in die vry van die wet nie. Maar ons is in die wet, wat beteken dit? God was in die wet, God het nie verander nie. En wat was dan die beginsel van die wet? Wat was die hart van die wet? Nee? En onthou julle, ons het hom opgesom in 10 puntjies, wat hy van julle het 97 keer al gehoor. Wat is die 10 puntjies? Die eerste 5 gaan oor, nie gehoor nie. Die eerste 5 gaan oor jy en God. Die laaste 5 gaan oor jy en jou medemens. Die eerste 5 sê God, in hierdie verhouding gaan het oor ek en jy, daar gaan niemand anders te wees nie, dis al wat hy sê, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie, al wat hy sê is, dis ek en jy en geen ander in hierdie verhouding. Tweede een, jy sal die Heer jou God lief hê, en jy sal geen ander gesnede beeld maak en voor hom buig, jy gaan niemand anders te aanbid as ek nie, aanbidding is intiem verhouding, liefde is hierdie passie in hierdie verhouding. In hierdie verhouding wat ons gaan hê, gaan daar liefde en aanbidding wees. Dit beteken, ek en jy is die enigste. Tweedens, daar gaan intimiteit en passie wees. Dis wat God sê, is die tweede een. Hallo? Derde een was wat? Wow! Jy mag die naam van die Heere jou God nie eilig gebruik nie. Nee? Daar sal een respect van het jou hart vir my wees. Mond, die woorde is die oorvloei van die hart. Maar die hart van oor loop, maar die hart van vol is, loop die mond van oor, ja. Dit is een Afrikaanse vertaling van die, ja. Dit wat uit die hart kom, is dier die mond. So God sê, op jou lippe, sal daar respect vir my wees, hoekom? Want uit jou hart, en in jou hart is daar respect vir my. So hy sê, dis ek en jy, alleen, anders is daar nie een verhouding nie, gaan geen ander gode voor my nie. Tweedens, daar gaan liefde, passie, en een intimiteit aanbidding, in hierdie verhouding wees. Derde een, jy sal respect vir my hê in hierdie verhouding, vanuit jou hart, nie net op jou lippe nie, want jy sal my naam nie eilig gebruik nie. Hallo? Gedenk die Sabbatdag. God sê, jou tyd is myne. Wanneer ek sê rus, is het rus. Wanneer ek sê, kom een kant saam met my vir 'n week, dan doen jy dit vir 'n week. Wanneer ek sê, werk daar,
wanneer ek sê, stop met die werk, jou tyd is myne. Dit is een gave wat ek jou gee, dit is een geskenk wat ek jou gee. Wat gaan jy met die tyd maak wat ek vir jou gee? Maar tyd het te veel een stem wat sê, ek het nie nou tyd om dit te doen nie, ek het nie nou tyd om dat te doen nie, ek het tyd om dat te doen, maar ek het nie tyd om hierdie doen. Tyd het ons ewerskeelike stem gegeen, God sê, tyd het nie een stem nie. Ek het die stem, en ek bepaal wat met jou tyd gebeur. Want in hierdie tyd wat ek, waar jou tye in my hande is, sê die skrif, wil ek die volgende in jou doen, met jou doen, tot jou en jy vir my gee, dis wat ek soek. Ek wil hê volgende jaar, jy moet my kan aanbid ten spyte van jou omstandighede. Ek wil hê die jaar daarna, wil ek hê, jy moet jou hart mooi op my gerig hou, wanneer jy die ontzaglikste klomp voorspoed gaan beleef. Wil ek hê jou, en dan sê het nie, ek wil hê jy moet die voorspoed beleef. Ek wil hê jy moet my, en my, jou hart tot my, in kostbaarheid beleef, wanneer die voorspoed daar is. Is jy met my? Dit is nummer 4, jou tyd met God, en hoe hy jou tyd inrig, en jy nie die reg het dat tyd jou baas word, met jou werk, ek het nie tyd vir dit, ek het nie tyd vir dit, en intussen is dit hierdie ding wat praat, maar is die God wat praat. En laaste een, jy sal respect hê vir die mense, na by jou, wat ek vir jou gee, jou ouers, leiers, moet die sissie, maar ook vir jouself. Die kultuur van eer, die kultuur van respect, die vrees van die Here. En dit is die eerste een, enigste een van die 10 gebooie, want dan sal jy jou toekoms sien, dan sal jou toekoms in besit neem. Eer jou vader en jou moeder, en jy sal die land beerwe waar die Here jou God vir jou gee. So eer, respecteer jou eie lewe ook, jou ouers lewe, jou leiers, jou boete, jou sissie, die mense om jou respecteer hulle. En jy sal jou toekoms in vervulling sien kom. You will see your destiny and it will become a reality. It will become a reality. En dis my belofte aan jou, sê die Here. En ek wil amper sê, en daar sê die Here, dis nou ek en jy. Nou, julle met mekaar. Hierdie is die goed wat jy nie mag doen nie. Hoekom? Aan die ander kant, as jy die laaste 5 omgooi, dan praat het ook van hoe ek wil hê, Monique moet kan leef. Monique, ek het vir hulle gesê, julle mag nie steel nie. So jy is veilig, dit wat ek vir jou gegee het, is veilig. Monique, ek het vir hulle gesê, hulle mag nie echt breek pleeg nie. Jou man, boeties, sissies, vriende, hulle mag nie die kwaliteit verhouding met jou breek nie. Monique, jy is veilig, want ek het gesê, hulle mag nie doodslaan nie. Hulle mag nie dood spreek tot jou nie. Dood en mag is in die lewe van die tong. Hulle mag nie vloek teenoor jou spreek. Hulle mag nie dood teenoor jou spreek nie. Want so wil ek jou beskerm. En dit is teen het en ek het gesê, dit mag nie gebeur nie. Monique, ek het vir hulle gesê, hulle mag geen valse getuienis teen jou gee nie. Daarom sal hulle getuie van wie God in jou is, wie ek in jou lewe is en wat ek in jou lewe doen, maar hulle mag nie vals van jou praat nie. Dis wet. En die laaste een, hulle mag niks van jou vanuit jaloesie begeer nie. Niks. Dit wat jy het, hulle sal juig voor God oor wat jy het, maar hulle sal nie met jaloesie na jou kyk oor wat jy het nie. Want mag nie, jy mag nie dit en dat en dat en dat en dat begeer nie. Is julle met my? En dit is hoe ons, wat hoe God sê, na die laaste sê, hoe God eindelijk sê, dis hoe kostbaar jy is, Sander, dat ek het al die ander beveel, hulle mag nie van jou steel nie, dit wat Godsinne is, wat ek vir jou gegeet, dit, hulle mag nie dood tot jou spreek nie, hulle moet lewe spreek in jou lewe in, hulle mag nie verhouding met jou breek nie, al is jy hoe, die dag, hulle mag nie vals van jou praat nie, hallo, hulle mag nie jaloers wees op jou nie. So God wys eindelijk vir die mens,
hoe kostbaar is jij? En hoe wil ek hê moet die hele wereld jou hanteer? Dit is gebod nummer 6, 7, 8, 9, 10. Amen. My boet, my sis, mag jy God sy hart sien wat van die berg afkom. Mag jy met God sy hart van die berg afkom. En die mandaat nie stikkend gooi uit frustratie van wanneer jy in die vallei om jou omstandighede en jou situasie moet inkom. En alles werk en ewigskielik werk het nie. En jy gooi die hoop stikkend, jy gooi die getrouheid stikkend, getrouheid met die woord stikkend, en een klomp goed, sit jy maar net daar neer. Het gaan nie meer so wees nie. Amen. Kom ons sê, dit sal nie so wees nie. Want ek sal my God respekteer. Here, kom en doen een groot werk in ons leven. Ons vraag jy daarvoor, Vader, asseblief. Here, ons het jy nodig uit onszelf. Gaan ons onszelf een klomp berge rondom ons gooi, Here, en op een verkeerde berg een ding doen wat nie van u af is nie. Here, elke berg wat in die see gewerp moet word, help ons om te onderskei, om die geloof te hef dit, Here, maar dat ons nie een kind sal offer, een leven sal offer op een berg, waar ek in die vijand staan, Here, en hy vir my die skrif aanhaal. O Here God, help my om te sien, wie praat die skrif, Here, in my leven. Maar Here, ek wil vraag vir u genade, dat deur die bloed van Jesus, in die naam van Jesus, ek nie sal vastkyk teen dondersla en blitse en rook en geluide en geraas in my lewe, Here. Maar ek kom en ek vraag, gee my die wysheid om verby dit te kyk, Here, asseblief. Trek my in daardie plek waar ek verby dit kan kyk en u kosbare stem kan hoor. U skoonheid kan sien, dat u my kan aanraak, sodat u heerlikheid oor my sal skyn. Dat ek u mandaat vanuit u hart ontvang, wat u op my lewe kom skryf, Here. Here, en dan as ek vanmiddag en as ek hierdie week, hierdie jaar verder daar uitgaan, dat ek nie uit frustratie sal stikkend gooi wat u vir my gee nie. Dankie daarvoor, Here, dat u net so in beheer is. So in beheer is met my. Dat u in my glo, dat u my lief het. En dat ek kan weet, ek het 'n fantastiese toekoms saam met u. Ons bid het so vir mekaar in die naam van Jesus. Boetie, sissie. Ons dank u Vader dat ons die voorreg het om daar te kan wees vir 'n boetie en sissie. Dat u glo dat ek kan lewe spreek in iemand. U glo, ek kan 'n kwaliteit verhouding hê met iemand. U glo, dat ek kan 'n ware getuie wees teenoor iemand. U glo, ek kan 'n kosbare impak hê op die mense om my lewe. Ek dank u daarvoor, Vader, dat u dit in my doen, met dit doen, in Jesus naam alleen. En almal sê, Amen.